Goeiemôre almal. Ek groet julle vanoggend in die naam bo alle name Koning Jesus Christus. My naam Koert Jordaan, my bediening staan op vir Jesus. En ek groet julle op hierdie kosbare dag. As jy na hierdie boodskap luister, is jy besig om een van drie dinge te doen. Jy is of besig om voor te berei vir die groot feestviering wat wag. En jou stok op te bou en te versamel en seker te maak, jy het genoeg van alles om lekker uit te gaan, jou feestviering, die plek waar jy wil gaan, is natuurlik geboek, en jy weet 100% vir dit wat jy jouself reg maak, of jy kan natuurlik klaar in die feestviering tydperk wees, wat jy klaar lekker kuier, lekker braai, lekker dans en net gesellig is, of jy kan natuurlik op die herstelpad wees, wat jy moeg is en wat jy herstel na laat aan sy gekuierry en gebraaierry en alle wat daarmee gepaard gaan. Ek wil van hierdie geleentheid gebruik maak om net so 'n paar woorde te sê. Almal wat my ken weet ook dat partykeer druk die Here sekere dinge op my hart, en partykeer is ek my hart op die man af en ek praat hard en duidelik, maar dit is vir ons baie belangrik. Ons is nou in 'n lekker tydperk van feestviering en mekaar bederf met geskenke, en baie was bietjie weg op vakansie, die batterye is gecharge, en nou kan ons is nou op die punt waar ons nou weer begin die nuwe jaar in die oë kyk, maar niemand van ons kan ontken dat daar 'n hele paar groot uitdagings vir ons wag as ons kyk wat op die politieke vlak en klimaat van ons land aangaan nie, op die vleeslike gedeelte van ons lewens aangaan nie. Is dit hard en duidelik dat verstaan jy ons, die tyd van kerkspeel is verby, en die tyd van om die Here net te ken soos 'n spaarwiel wanneer jy hom nodig het, is ook verby. En hoe vinniger jy en jou gesin en jou familie en almal wat jou ken tot die besef kom dat ons in 'n absolute groot geestelike oorlog hier buite is, tussen goed en kwaad, lig en duisternis, tussen leuen en waarheid, tussen Satan en sy bose magte en die Heilige Gees. Hoe vinniger jy en jou familie, jou gesin dit besef, hoe beter natuurlik vir jou. En ja, soos almal my maar ken, ek is nie een wat 'n moorkul van my hart maak nie, ek praat hard en duidelik, en natuurlik staaf ek en bevestig ek ook altyd alles met skrif, soos die Here dit op my hart gelê het. Ek wil vandag vir jou sê, verlede jaar, hierdie tyd, het ek ook boodskap uitgestuur, nuwe jaar wense, en ek het ook baie, baie hard op die man afgekom, wat die Here op my hart gedruk het, die boodskap wat op my hart gedruk het, sodat mense sal terugdraai na die Here toe, terug sal kom op God se vlak, nie net sondebelyne sal doen nie, maar ook gaan vir bevryding, sodat jy seker is dat jy in elke afdeling van jou lewe gesuiwer en geheilig is, in elke afdeling van jou lewe. Dit is verskriklik, verskriklik belangrik, en die boodskap het uitgegaan, en ja, ek het van die begin af gesê dat, weet jy wat, daar waar jy vandag is, kyk 'n jaar terug, waar was jy, hoe het jy fees gevier, en hoe het julle almal geseën en voorspoed toegewens vir die jaar wat kom. En elke jaar word die klimaat in ons land al moeiliker, die omstandighede in ons land word al moeiliker, dit word nie beter nie. En ek dink almal van ons is op 'n punt wat ons ook kan besef, dat ons land is op 'n kookpunt, dit is soos 'n pot wat kook, en ons kan besef en ons kan weet dat ons verskriklik, verskriklik afhanklik is van die Here, en dat die tyd nou is om terug te draai na die Here toe. Maar my boodskap was dat almal, die tyd van speel is verby, en as jy in sondes lewe, dat jy sal terugdraai na die Here, dat jy sal tot volle inkeer kom, wegdraai, jou sondes erken en bely, distansieer daarvan, en natuurlik op God se vlak terugkom en die Here aanbid en dien, en ook daai genade sal ontvang deur die bloed van die lam wat na elkeen van ons uitgereik is deur die genade van ons Here Jesus Christus. En weet julle wat, ek wil vandag vir jou sê, ons is 'n jaar later van die boodskap wat ek daai dag uitgestuur het, en as jy daai boodskap ontvang het, jy het geluister daarna, jy het hom neergesit, en jy het absoluut niks van daaraf gaan doen aan jou lewe om terug te draai na die Here toe, jy het nie gegaan vir sondebelydenis, jy het nie gegaan vir bevryding nie, vertel, jy het absoluut nou maar net aangegaan op die ou trant, waar jy nog altyd is, waaroor jy natuurlik, waar jy gemaklik is, en jy voel jy is op die regte plek, dan wil ek vandag vir jou sê, as jy absoluut jouself gedistansieer het van daai boodskap, wil ek vandag vir jou sê, al klink het hoe snaaks, al klink het hoe hard, dat jy is deel van die probleem,
binne Suid-Afrika. As jy nie sondebeleids gedoen, ook nie bevryding gedoen, teruggekom het op God se vlak nie, wat ek vandag vir jou sê, jy is deel van die probleem binne Suid-Afrika. En dit is nie dat ek oordeel nie, dit is nie daar dat ek slange is, stokke vat of klippe gooi of die stok in die hand vat om jou mee te slaan. Dit is baie baie maklik. Jy moet in jou gees en jou hart met God 'n verhouding hê, jy moet met God kan praat sodat hy jou kan stuur, dat hy jou kan gebruik en as daar dan geestelike regte in jou lewe oop is, dat jy outomaties dit voor die tafel neersit, voor die Here se voete neersit, dat die Here jou natuurlik kan verlos en vry maak van enige geestelike regte en deure wat in jou lewe oop is. Vertel jy wat jy wil nie, vervloekings deur die bloedlyne en bloedverbonde en onvergewensgesindheid en daai tipe dinge, wrokke en kwaad in jou hart ronddra nie. As ons kyk na 'n man soos Dawid, jy weet ons almal, Dawid was 'n groot gesaafde kind van God, hy was 'n koningskind van die Here en ons is ook koningskinde van die Here. Maar ongelukkig baie van ons dien die Here met die mond en nie met die hart nie. En as ons kyk na Dawid se situasie, hy het soveel vrug en seën oor sy lewe gehad tot die dag wat hy oorspel gepleeg het met Batseba, tot die dag wat hy indirek verantwoordelik was vir Urija se dood. En hoe Dawid se lewe van daar af stelselmatig uit mekaar uit geval het. Dit was totaal en al uit in skerwe geval, hoe die een broer die ander broer doodgemaak het. Vertel hoe die een broer of Dawid se een seun in opstand gekom het teenoor hom, Absalom, en wat die een broer een van sy weet sy dogter verkrag het. Vertel jy, so kan ons aangaan wat sy lewe totaal en al uit mekaar uit geval het. En ek wil vandag vir julle sê baie van ons is wel Christenkinders, ons glo in Jesus Christus, ons is gesaafde kinders van die Here, maar ons lewe in sonde. En ek wil vandag vir julle sê, God kan jou nie beskerm, luister mooi, ek vat volle verantwoordelikheid wat ek vandag sê, die Here kan jou nie beskerm, as jy buite die riglyn en bepalings van God se woord lewe nie. God kan jou ook nie beskerm, as jy buite jou gesag, jou autoriteit optree, of wanneer jy self buite of onder God se beskerming vlerk, uitbeweeg nie. Nou, dis baie maklik, as ek verlede jaar met jou gepraat het, het 'n boodskap ontvang, en ek het vir jou gesê, draai terug na die Here toe, gaan doen sondebeleid, wat ek weet hoe belangrik is dit, gaan vir bevryding, dat enige geestelike regte wat Satan oor jou lewe het, of het deur jou bloedlyne kom, of deur jouself, deur eie foute en sonde wat jy in die lewe gemaak het, gaan doen dit, dat jy in suiwerheid en heiligheid kom, sodat jy deel van die oplossing van hierdie land kan word, en deel van die een liggaam van Christus, wat om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie, ons almal weet dat ek dink staan op vir Jesus sê dit genoeg, wat ons deel vorm van die een liggaam van Christus, en dat jy is deel van die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12:26 sê die woord, as een lid lei ons almal saam, so dit raak ons almal, dit is nie 'n one man show nie, die woord sê ook dat die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie die neus nie, en ja, die een liggaam van Christus is 'n geestesrealm, 'n geestelike liggaam in die geestesrealm, en dit is wat baie, baie belangrik is, dis kom die Here dit op my hart gedruk, en wat baie mense is Christen, hulle het wel die Heilige Gees ontvang, maar hulle lewe ook in sonde, en hulle volhard in sonde, en ja, as jy 'n boom word aan sy vrugte geken, jy kan die Here in so 'n persoon sien, maar jy kan ook die duiwel sien, omdat daar sonde is, geestelike regte in so 'n persoon se lewe oop is. Nou dit is wat die Here op my hart kom druk, dat baie mense is in sondes vasgebind, en Satan het baie geestelike regte, die woord sê, as jy in sonde lewe, Johannes 8 vers 34 tot 36, as jy in sonde lewe, as jy 'n slaaf van die sonde, en as die seun van die mens jou vrygemaak het, sal jy werklik vry wees, en dit is wat Romeine 7:20 ook sê, as jy begin sondes doen wat jy nie wil doen nie, dan is dit die sonde in jou, wat dit deur jou doen, verstaan jy, dit is baie belangrik, in vleeslike taal praat ons van sondes, in geestelike taal praat ons van Satan en sy bose magte, en dis waaroor dit gaan, dis waaroor die Here verlede jaar se boodskap op my hart gedruk het, verstaan jy, om vir julle te sê, weet jy wat, draai terug na die Here toe, gaan vir sonde belydenis, gaan vir bevryding, dat jy in suiwerheid en heiligheid voor God staan, dat jy in jou gees en jou hart met God kan praat, die woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor, dit staan in die Bybel om die boek vol te maak, hoe moet God vir jou opdrag te gee, hoe moet hy jou stuur, hoe wil jy om deel maak van jou lewe, van jou gesondheid, jou finansies, jou huwelik, jou kinders, jou besigheid, jou werk, as jy dan nie eers met God kan praat, en dit is wat vir die Here kritiek en baie, baie belangrik is, en ek wil vandag vir jou sê, as jy my boodskap verlede jaar ontvang het hierdie tyd, en dit aangehoor het, en gehoor het wat die Here op my hart gedruk het, en jy totaal en al net omgedraai, en soos water dit van die rug af laat loop, soos kaf in die wind weg, dit daai boodskap in die wind laat wegwaai, het ek vandag vir jou 'n boodskap wat die Here op my hart gedruk het, en daai boodskap kom uit Jakobus 1
vers 22 tot 25. Ek lees hom vir jou, Jakobus 1 vers 22 tot 25. En dis hoekom ek ook kan sê, dat weet jy wat, as jy nie geluister het nie, wil ek vandag vir jou sê, jy is deel van die probleem binnen ons land. En ek sê dit met soveel liefde en respect. Ek lees vir jou die skrif, Jakobus 1 vers 22 tot 25. Luister mooi na die woord van die Here. Julle moet doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor nie, anders bedrieg julle jouself. Iemand wat altyd net die woord aanhoor en nooit doen wat dit sê nie, is soos een wat na sy gesig in die spieël kyk. Hy bekyk homself, gaan van die spieël af weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet wat 'n mens vrymaak en hom daaraan hou en nie vergeet wat hy hoor nie, maar dit doen, hy sal gelukkig wees in wat hy doen, baie, baie belang, so die woord praat baie, baie, baie krachtig, so ek wil vandag ook omdraai, en ek wil nie vandag net met jou praat, wat nie die boodskap aangeneem het, wat dit aanbeweeg en op jou ou trant aangegaan het, wat gemakkelijk is in die stoel wat jy sit, jy die woord gehoor wat vandag na jou kant toe gekom, en nou kom ek by die volgende vermaning of woord wat die Heer op my hart gedruk het, en dit kom natuurlijk die mense toe wat wel die echte suiwer evangelie van Jesus Christus ontvang het, wat na hoeveel vermanings nog steeds volhard in hulle son is, hulle wil nie luister nie. Vertel jy, as ek vandag een jaar terug met jou gepraat het, en vandag een jaar later, lewe jy nog steeds in diezelfde sonde, nou hoeveel keer so vermanings, nou hoeveel keer gepraater en geprekerij, het hierdie godsdienst dweper vir jou, hoeveel keer verman om terug te draai na die Here toe, jy wil nie luister nie, en ek wil vandag vir jou sê, jy is deel van die probleem in ons land. Vertel, vir jou gaan het oor die nuwe drie eenheid, me, myself en I. Vertel, jy sit op die troonstoel van jou hart en nie die Here nie. Maak nie saak, as jy met jou mond bely, met jou hart glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, as jy glo met jou hart, met jou mond bely, dat Jesus deur 'n maagd gebore is, ja, hy het gesterwe aan die kruis vir ons, op die derde dag het Vader om uit die hemel, uit die dode laat opstaan, hy het opgevaar na die hemel toe. As jy dit met jou mond bely, met jou hart glo, sê die woord, jy die ewige lewe, maar die woord sê ook, jy moet bekeer, jy moet jou sondes kan herken, bely en distansieer. Vertel jy, vir die vrou wat op oorspel betrap het, het Jesus gesê, gaan uit en sondig nie weer nie. Nou baie, baie belangrik, nou hoeveel vermaning wat jy die woord van waarheid hoor en hoor en hoor, en jy worry daar oor en jy steer jouself aan nie, op die einde van die dag wil jy jou brood aan albei kante gebotter hee, het ek vandag geskryf wat die Here baie sterk op my hart gedruk het, wat ek graag met jou wil deel, en dit is natuurlijk 1 Johannes 3 vers 5, tot 10, ek lees het vir jou, 1 Johannes 3 vers 5 tot 10, daar staan geskrywe, jylle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem, en daar is geen sonde in hom nie, iemand wat in hom bly hou nie aan met sondig nie, iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie, en ken hom nie, hard en duidelik. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie, wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is, en wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel, want die duiwel hou van die begin af aan met sondag, en die Seun van God het juist gekom om die werk van die duiwel tot nie te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Gees, dit is die Heilige Gees van God in hom bly, en hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinder van God en wie kinder van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie, nie sy broer lief het nie, behoort nie aan God nie. My liewe broer en suster, hard en duidelik, ek praat vandag met jou, wat weet wat verkeerd is, wat die Bybel leer vir jou, wat is reg en verkeerd, het gaan nie oor Koert's opinie, of oor jou opinie, of oor Satan's opinie, of oor enige ander persoon's opinie, die Bybel is die woord van waarde, wat deur die Heilige Gees geïnspireer is, en as God in sy wetting gebooi vir jou sê, een ding is reg, of een ding is verkeerd, dan luister jy wat die Here sê, as jy nie luister nie, daar is Satan, kyk wat met hom gebeur, omdat hy opstandig en hoogmoedig geraak het teenoor God, omdat hy onder God se gesag nie wou knie buig nie, het Vader hom uit die hemel uit gewerp, soos 'n bliksemstraal op hierdie aarde neergeval, hy en 'n derde van die engele, en ja, my liewe broer en suster, hulle is hier tussen ons, en hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye, om ons saam met hulle in die verderving te trek. Nou vra ek vandag vir jou, ek bid vir julle, dat hy dit nie sal toelaat nie, maar ons bid ook, dat die Here sal intree, hart ontvanklik maak, en sal oortuig, en ek kan vandag vir jou sê, vandag sê die woord, sê die Here die woord voor jou voete neer, en die Here sê vir jou, gaan jy onder my gesag submit, gaan jy onder my gesag knie buig? Ja, of nie, klaar, jy kan die Here nie met die halwe hart dien nie, die woord sê in Openbaring 3 vers 5 tot 16, wees warm,
of wees koud. Maar as jy lou is, as jy in die middel rond dwaal, sal God jou uit sy mond uitspoeg. En ek wil vandag vir jou sê, luister weer, ek gaan dit weer sê, God kan jou nie beskerm hier buitenkant. As jy nie onder sy bepalings en sy voorskrifte gehoorsaam nie, as jy buiten jou gesag, autoriteit of deel, wanneer jy self onder sy beskermingsvlerk uitbeweeg, kan God jou nie beskerm nie. Alright, baie, baie belangrijk, ja, jy het die ewige lewe, jy glo in Jesus Christus, dat hy die Seun van God is, die Christus wat mens geword hier in Maagd Maria, so jy het die ewige lewe, dis wat die woord sê, maar ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat, die verskil tussen jou en enige ander sonaar hier buiten, God weet, jy die waarheid ontvang, en weet jy wat, jou lewe gaan bietjie baie moeiliker wees, as iemand wat die pad van die Here stap, ja, ek word baie aangevallen, gaan deur groot geestelike aanvallen, juist omdat Satan my probeer stop, om die woord van waarheid uit te bring, na die wereld toe hier buiten, maar in jou geval, as jy morgen kanker kry, of jy gaan in kar ongelukke dood, of jy verloor alles in jou lewe, of jou huwelik val uit mekaar uit, dis nie te sê, jy is nie een kind van God, jy glo in Jesus Christus, maar jy lewe weg van die Here af, en Satan het geestelike regte oor jou lewe, en dis hoekom daar soveel hartseer, wraak en onvergewensgesindheid hier buitenkant is, dis hoekom daar soveel hartseer en bitterheid hier buiten is, omdat mense weglewe van die Here, hulle dien God met 'n halwe hart, hulle dien hom met die mond, maar nie met die hart nie, en daar is die skrif, hart en duidelik, wat die Here vir jou sê, dat, vertaal my punt mooi, as jy in sones lewe, is dit ook my tekens, die Bybel sê, 'n boom word aan sy vrugte geken, dit is wat Jesus ons kom leer, die Seun van God, die Christus het vir jou gesê, dat 'n boom word aan sy vrugte geken, 'n goeie boom kan die slegte vrugte, dan 'n slegte boom die goeie vrugte, en ek kan na enige persoon kyk, of hy wit, bruin of swart is, Afrikaans, Engels, Noord-Soto, Zulu praat, ek kyk hoe hy lewe, hoe tree op, hoe gehoorsaam met die woord, hoe praat hy met mense, hoe respekteer hy sy vrou of haar man en hulle kinders, vertaal hoe respekteer die land, die regering in die leierskap wat oor hierdie land geplaas is, dis waarna ek kyk, en ek kan vandag vir jou sê, die woord sê, as jy Jesus Christus waarlik lief het, sal jy sy woorde gehoorsaam, dis wat die woord sê, en die Here sê ook, wat help het, julle noem my Here, Here, en julle gehoorsaam nie my woord nie. Ek wil vandag vir jou sê, daar's 'n baie fyn lyn tussen 'n halwe waarheid en 'n waarheid. Daar's 'n baie, baie fyn lyn. Baie mense sê, man, ek glo in Jesus Christus, so ek val onder die genade. So, verstaan jy, net omdat jy in Jesus Christus glo, voel jy, jy kan nou maar in sonde bly lewe, jy kan maar moord pleeg, jy kan verkrag, jy kan rondhoer, jy kan dwelms gebruik, jy kan jou sabbatdag onheilig, jy kan mense haat, jy kan jou Christenskap gebruik as 'n stok om mense te slaan en hulle met klippe te kan gooi, jy kan homoseksueel wees, jy kan met diere seks hê, want jy is 'n Christen kind van God, ek val onder die genade, ek wil vandag vir julle sê, my liewe broer, sister, luister mooi wat ek vandag sê, dit is 'n leen in 'n story uit die put van die hel. Hoor wat ek vandag vir jou sê, net omdat jy in Jesus Christus glo, beteken glad jy het 'n lisensie in die hand om in sonde te lewe. Jy moet juist die lampe volmaak, jy moet juist die voorbeeld vir die wêreld wees, jy moet juist die lig laat skyn. En ek kan vandag vir jou sê, sien jy al hierdie hartseer, al hierdie ongemak in hierdie land, sien jy dit? Dit is hoe dit lyk as jy God se woord compromise. Dit is hoe dit lyk as jy swaai en draai in God se woord om by jou behoeftes in te pas. Jy gaan die Here nie so dien nie. Hoor wat ek vandag vir sê, die Here het ons almal bitterlik lief en die woord sê enige sonde is vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees laster. Maar gaan uit en sondig nie meer nie. Jy moet commit, jy moet wegdraai van die sonde af. En dis hoekom ek altyd sê, nie net sondebelydenis gaan doen nie, maar ook bevryding ontvang, want daar vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Verstaan jy, baie baie belangrik. Vir elke sonde wat jy doen in vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. En dit is waar Satan natuurlik baie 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 goed partytjie hou, baie geestelike regte oor ons land het, oor ons mense het, oor ons families het. En dis waar 2 Korintiërs 7 vers 1 vir sê, jy moet geestelik en vleeslik moet jy gesuiwer en geheilig word deur die bloed van die lam, daai beloftes is vir ieder en elk van ons daar in Jesus Christus se kosbare naam. So ek wil vandag vir jou sê, daai leerstelling van genade gee vir jou geen lisensie in jou hand om in sonde te volhard en te lewe nie. Dit is 'n leen, 'n storie uit put van die hel. Daar sê die Here ook in Galasiërs 5 vers 13 dat jy nooit jou vryheid moet misbruik om in sonde in te lewe nie. Glad nie, wat jy saai sal jy maai.
En dit kan jy gaan lees daarso in Galasiërs 6 vers 7 en 8. As jy in jou sondige natuur volhard, sal jy die dood en die verderf oes, maar as jy nie in as jy saai, vertaai as jy nie in die vrug van die Heilige Gees beweeg en jy te getroue heilige lewe, sal jy as vrug die lewe en die ewige lewe oes. Dit is wat die Here ons leer natuurlik. Nou wil ek 'n ander ding vandag vir julle vertel wat vir my baie aangryp en wat die Here vandag op my hart. Ek is amper klaar. Ek wil dan net dit wat die Here op my hart kom leer gou vir julle net na die tafel toe bring en dit is hierdie hele aspek van weet jy wat ek beweeg in geloof. Verstaan jy, jy sal baie altyd hoor mense sê weet jy wat my genade is vir jou genoeg, al wat jy het is geloof en ek wil vandag vir jou sê, luister mooi wat ek vandag vir jou sê. Partykeer gaan jy in die noordelike rigting en eintlik wil God jou oë sê, maar omdat jy God se stem nie kan hoor nie, omdat jy nie goeie en ordentlike geestelike leiding in jou kerk ontvang of deel van die een liggaam van Christus kom wat jy jou probleme uitsol dat jy met God kan praat, die gaan jy partykeer in 'n rigting in. En al wat jy sê is ek stap in geloof, ek gaan in geloof. Verstaan jy, baie mense kry byvoorbeeld kanker en hy staan sterk in geloof tot op die einde van die dag sy lewe verloor. Alright, en dan voel het vir jou, maar weet jy wat, ons bid teen mure vas en ons God het sy rug op ons gedraai, hy verhoor nie ons gebede nie, en toch dien ons die God wat enige siekte, gebrek en kwaal kan genees. Ons dien die God wat blindes laat sien, dowes laat hoor, verlammers laat opstaan, dooies wakker maak. Ons dien die God wat demone deur mense uitdryf, deur die krag van die Heilige Gees wat binne ons lewe. En God is natuurlik die Gees van God wat in ons is, wat die egte suiwer evangelie na die armes toe bring, na die wêreld toe bring. Dit is sy Gees wat hy werk doen. En ek kan vandag vir jou sê, partyke beweeg jy kan nie God se stem hoor nie, maar alles wat jy doen, doen jy in geloof. En baie mense is baie sterk in geloof en baie mense is lief in geloof. Maar ek wil julle vandag iets leer oor hierdie leerstelling van geloof. As ek vandag vir jou aan die hand vat en ek sê, kom gou saam met my swembad toe. En ek sê vir jou, jy weet ek is 'n kind van die Here. Jy hoor my voice nou, as jy sien my briewe wat ek skryf, jy ken my as broer of as vriend of as 'n kennis in jou lewe. En ek sê vir jou, sit hier die swembad, ek gaan jou nou wys hoe sterk is my geloof, en ek vat my geloof in Jesus Christus, ek bid vir die Here, en ek stap oor die swembad. Dink jy, ek gaan oor die swembad stap? Ja of nee? Gaan ek oor die water kan loop van die swembad? Ja of nee? Nee, my liewe boetie, ek gaan dit nie kan doen nie. Kom, ek vertel jou iets. Hoor nou mooi wat ek vandag sê, baie mense is soos 'n donkie, wat 2 keer, 3 keer, 4 keer hulle kop teen dieselfde paal stamp. Ek kan vir jou vir 2 weke, ek kan jou selfs vir 3 maande, ek kan jou selfs vir 2 of 3 jaar op 'n stoel by die swembad sit, en elke dag gaan ek soos 'n donkie terug, in geloof gaan ek oor die water stap, maar weet jy wat, na 'n maand, as ek in die water loop, of as ek op die swembad klim, op die water probeer loop, dan sink ek. Oor 'n jaar, dan loop ek weer oor die water, ek probeer oor, want my geloof is mos sterk, en dan sink ek. Verstaan jy, hoeveel mense van ons dien die Here so, wat jy sterk staan in geloof, maar dit voel die hele tyd of jy teen mure vas hardloop, dit voel of die gate vir jou gegrou het, en weet jy wat, hoe sterker jy staan in geloof, hoe meer sink jy in die water. En ek wil vandag vir sê, weet jy hoekom gebeur dit? Weet jy hoekom gebeur dit? Maar weet jy wat, daar is 'n groot verskil wanneer dit Koert se wil is, en wanneer God opdrag gee. Vertel jy, as God vir my sê, Koert gaan uit, gaan loop oor daai water, gaan ek oor daai water loop, want ek kry die opdrag van die Heilige Gees af, ek toets dit in my hart, praat ek met die Here met my stem, ek bevestig het 2 keer, 3 keer, maak ek seker kom van die Here af, en dan sit ek geloof in my voete en in gehoorsaamheid gaan doen ek wat die Here vir my sê, dan sal ek oor daai water stap. Verstaan julle wat ek probeer verduidelik vandag? Nou, ek kan 'n ander voorbeeld sê, baie mense omdat hulle Christen kinders van God, hulle is lief vir die Here, nou, druk het op sy hart, luister, ek moet 'n sop kombuis gaan oopmaak. Alraight, jy bid nie daaroor nie, jy vat net, jy's 'n Christen kind van God, jy wil net goed wees vir die armes en vir almal op straat, jy wil vir die hele wêreld kos gee, nou begin jy met daai sop kombuis. In geloof begin jy met daai sop kombuis. Maar na 'n jaar, na 10 of 12 maande, het jy heeltemal agteruit geboer. Jou geld is klaar, jy kry geen ondersteuning van die publiek hier buitekant af nie, en die mense word al meer, elke dag wil hulle gevoed word. En weet jy wat, nou raak jy opstandig, jy gaan sit soos Job op sak en as, en nou is jy kwaad vir die hele wêreld, jy is kwaad vir God, jy is kwaad vir jouself, jy is kwaad vir die hele wêreld. En weet jy wat gaan God vir jou sê? Maak nie saak of jy dit in geloof gedoen, al wat God vir jou gaan sê, het ek vir jou daai opdrag gegee, ja
of nee. En dit is waar baie van ons Christen die pot totaal en al mis sit. Omdat ons geloof in Jesus Christus het, gaan ons, omdat ons oorgretig raak, en ons volg ons eie koppe, vat ons geloof, en daai geloof wat ons het in Jesus Christus, is deesdae baie mense se toestemming, om nou enige iets te gaan doen in die naam van die Here, self te preek, hulle self op te roep in die naam van die Here, te preek en te profeteer, en mense te doop en te trou en te begrawe, dat God nooit vir hulle die opdrag gegee nie, God het nooit vir hulle toestemming om autoriteit gegee nie, en dis waar baie Christene hulle hande verbrand, en weet jy wat, kom jy soos daai persoon wat die sopkombuis oopgemaak het, kom jy na 'n jaar wat jy hoeveel geld uitgeleed, daar is geen vrug gesien, en sit jy op jokke, op soos Job op sak en as, nou is jy moedeloos, en jy is kwaad vir God, jy is kwaad vir die hele wêreld, jy is tot kwaad vir jouself, en ek weet, al wat die Here vir jou gaan sê is, weet jy wat, het ek vir jou die opdrag gegee, ja of nee, en net jy kan daai antwoord ontvang, as jy in jou gees, in jou hart met die stem van die Here kan praat, en die Here sê vir jou, Koert, vandag gaan jy Hoedspruit toe, of Koert, vandag gaan jy van 'n byl toe, Koert, vandag gaan jy Kaap toe, dan kry ek my opdragte van die Here, ek staaf 'n bevestigheid in my hart, en ek sit my geloof in my voete, verstaan jy, dit is outomaties wat Abraham ook gedoen het met Isaac daai tyd, hy die opdrag van God ontvang, toe die opdrag ontvang het hy geloof in sy voete gaan sit en hy het gegaan om sy enigste seun te gaan offer op die berg, en weet jy wat, toe die Here op die einde van die dag voorsien, hy het geloof in sy voete gesit, toe hy die opdrag van die Here afhand, en dit is waar baie van ons Christene, dit totaal en al, mis hier buitenkant, en wat baie mense geloof verloor, wat hulle op sak en as sit, en wat hulle wonder, het God sy rug op my gedraai, hoekom hoor ek nie God se stem, hoekom is hy nie daar vir my nie, verstaan jy, dit is iets wat die Here op my hart gedruk het, dat, weet jy wat, party mense voel, dat die woord geloof, gebruik hulle verkeerd, verstaan jy, is dieselfde, ek staan nou hier op, en ek gaan hospitaal toe, en in geloof lê ek nou my hande op elke liewe sieke wat daar is, en in geloof vertel ek vir almal, ek gee vir hulle valse hoop, die Here gaan julle almal genees, en op die einde van die dag gaan van daai mense dood, of hulle kom nooit reg, of hulle is nog steeds gebreklik, of hulle het siektes gebrek en kwale wat nie genees, dan vra hulle, maar hoekom sal die Here nou die een bevoordeel nie vir my nie, of ek gee vir hulle valse hoop, verstaan jy, daar is 'n groot verskil, jy sit geloof en dit wat die Here vir jou sê, en as die Here jou nie opdrag gegee het nie, en jy gaan doen ding in die naam van die Here, en God het jou nie opdrag gegee nie, is jy absoluut niks anders as 'n valse profeet nie, en ek kan vandag vir jou sê, baie Christen het tot 'n val gekom, baie Christen het hulle geloof verloor in die Here, omdat hulle dinge doen wat die Here hulle nie gesê het om te doen nie, en God het hulle nooit opdrag gegee nie, en dan verloor hulle geloof, en daar is absoluut geen vrug en seën in die pad wat hulle stap, of wat hulle praat, of waar hulle gaan, is daar absoluut geen vrug en seën nie, dit het definitief 'n baie groot impak op baie van ons mense hier buitenkant, ek wil vandag vir jou sê, dat, julle gaan moet mooi luister vandag wat ek sê, dat, ek het een woord vir hierdie jaar wat voorlê, ons kan seën en vrede en voorspoed oor mekaar uitspreek, en dis goed so, want die Here sê ook, seën die wat jou vervloek, en ons moet as Christen kinde van God lewe seën en voorspoed oor mekaar uitspreek, ook oor ons land, en oor hierdie wêreld, en oor elke siel wat God natuurlik geskaap het hier buite. Maar ek dink as ieder en elk vandag van julle langs my sit, en ons kyk na die politieke klimaat in ons land, ons kyk wat vleeslik voor ons aangaan, dan kan ek vandag vir julle sê, trek aan jou safety belt. Dit wat ek vandag vir sê, as jy in jou lewe nie kan bid, gaan jy hierdie jaar leer bid. Jy gaan in hierdie jaar leer hoe nodig ons God het. Hoor wat ek vandag vir jou sê, want ek kan vandag vir jou sê, as ons mense nie gaan terugdraai na die Here toe en begin doen wat gesê is, God gee die antwoorde, God gee die leiding, niemand wil luister nie. Dit is die grootste probleem. Ons praat teen mure vas en niemand wil luister nie. Weet jy wat, ons gaan maar net nog 'n jaar so aan en volgende jaar, dan sit ons nou maar weer en ons gaan vakansie en ons hou partytjie en ons gee duisende miljoene rande se geld uit. Weet jy wat, en ons sit nog steeds waar ons sit, weet jy wat nie, dit word elke jaar al erger en al erger, en weet jy wat, het help jy, ons sit om kampvuure, of op vakanties, en ons wil alles in hierdie land negatief praat, en dood oor hierdie land praat, as jy deel van die probleem in hierdie land is, so ek wil vandag vir jou sê, as jy verlede jaar my boodskap ontvang het, jy het dit gehoor, jy het die boodskap neergesit, jy laat dit soos kaf in die wind wegwaai, wil ek vandag vir jou sê, jy is deel van die probleem in ons land, as jy vandag
my ken, jy ken die manier hoe ek profeteer en praat, jy's vir jare wat jy saam met my pad stap, en hier waar ek en jy praat, is jy nog steeds in sonde, jy respekteer nie die Sabbatdag van die Heilige, van die Here nie, jy leef in sonde met voorhuwelikse seks, jy's nog steeds getroud, jy weet, ek wil vandag vir sê, maak nie saak wat jou man aan jou gedoen het nie, maak nie saak wat jou vrou aan jou gedoen het nie, maak nie saak wat jou kinders aan jou doen nie, maak nie saak wat die regering aan jou doen, of wat ander volke en nasies, ander kleermense aan jou gedoen het nie, dit gee jou geen reg, as hulle in die vuur spring, om ook in die vuur te gaan spring, dit gee jou geen toestemming, omdat hulle dit doen, mag jy dit ook doen, jy moet as koningskind, moet jy deur beproewingse verdrukking kan gaan, jy moet jou kop kan lig, jy moet die wêreld in die oë kan kyk, en doen wat Jesus Christus sou gedoen het, en weet jy wat, partykeer as mense jou leed aan doen, of mense maak jou seer, of hulle, of verstaan jy, as hulle in die vuur spring, dan besluit jy, maar luister jy, dit is nou automatisch my lisensie ook, om ook in die vuur te spring, en ek kan vandag vir jou sê, as jy vandag hier waar ek met jou praat, nog steeds volhard in sonde, wil ek vandag vir jou sê, jy is deel van die probleem binnen ons land, dit is vir my hart om dit te sê, God in die hemel hoor my, en as jy hierdie voice note hoor vandag, weet, God het my toestemming gee om hierdie voice note te plant, en om te plaas, so dat mense dit kan hoor, die tyd van mooi praat is verby, die tyd van kerkspeel is verby, ek kan vandag vir jou sê, ons is in 'n absolute groot geestelike oorlog, en as jy net kyk wat vleeslik in ons land aangaan, dan kan jy sien, dat ons is op kookpunt in hierdie land, en ek kan vandaf jy sê, as jy jou antwoorde in wêreld vol kry, as jy soos die wêreld vol dink en praat, gaan jy soos die wêreld behandel word, maar as jy deur God se oë na die wêreld kyk, en begin praat, en ophou melk drink in jou geloof, maar vleis eet in jou geloof, en begin bid, die woord sê, jy moet jou vyande lief hê soos jouself, seën die wat jou vervloek, bid vir die wat jou vervolg, geseënd is die vredemaker, want vir hulle is die koninkryk van God bedoel, geseënd is die wat besef hoe afhanklik hulle van God af is, want dit is belangrik, geseënd is die wat besef hoe afhanklik hulle van God af is, ons is afhanklik, want weet jy wat, op die huidige stadium is ons soos vrouens wat in kraam is sonder krag, en sonder Godse teenwoordigheid in jou lewe is jy gedoem, jy is gedoem my liewe broer en sister om tot 'n val te kom, hoor wat ek vandag vir jou sê, jy wil onder Godse beskermingsvlerk beweeg, jy wil jy moet jou beskerm en bewaar en beskerm, vertaan jy kan vandag het afla, ek glo in Jesus Christus, ja ek het geloof en sy genade vir my genoeg, dan gaan jy aan, maar as jy môre in kar ongelukke kom, of jy vertaan jy daar kom dood in jou huisgesin, of jou kinders verloor sy lewe, of jy verloor jou werk, of jy het môre kanker, of daai tipe goed, moet jy nie vraag begin vraag nie, want weet jy wat, wat anders, behalwe sondes, kan die redes wees, vir dit, dat sulke onheil jou tref, en weet jy wat, dit is omdat ons mense met 'n halwe waarheid bedien, is dat ek vir jou enig sê, ek kan jou miskien vandag, as 'n Christenkind van God, absoluut niks leer nie, maar ek kan vandag vir jou enig sê, dit gaan nie oor my opinie, jy moet in jou kamer kan ingaan, en jy moet met God 'n verhouding kan, jy moet kan praat met God, jy moet sy stem kan hoor, my liewe broer en sister, die woord sê nie allemaal wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van God ingaan nie, en daai dag kan jy omdraai, sê, Here, maar ek het in jou naam geprofeteer, ek het handes op siekes gelê, ek het demone uitgedryf, dan gaan die Here sê, gaan weg van my af, want ek het jou nooit geken nie, weet julle hoekom, want die kal word van die koning geskei deur die stem van God, en ek sê vandag weer, ek kom weer vandag na jou toe, wat ek vir jou sê, bekeer, gaan vir sondebelyns, gaan vir bevryding my mense wat deur God geroep is om hierdie werk te doen, laat die geestelike regte van Satan oor jou lewe, oor jou gesin, oor jou familie se lewens gebreek kan word, dat jy in suiwerheid en heiligheid voor God kan kom, dat Satan geen geestelike regte oor jou lewe, geen bloedverbonde, geen vloeke, geen klippe of haat en wraak in jou hart is, en dat jy in suiwerheid en heiligheid saam met die Here kan stap, dat jy deel raak van die oplossing in hierdie land, en dis hoekom ek vandag vir jou sê, jy wil warm wees vir Jesus Christus, jy wil nie koud wees nie, en nog minder wil jy lou wees, want weet jy wat noem ek jou, wat lou is, jy is een hypocrite, jy is een skynheilige, en weet jy wat, daar is geen groter vijand in hierdie wereld as een hypocrite nie, met een satanist weet jy waar jy staan, met ander gelowe weet jy waar jy staan, maar met een hypocrite, jy weet nooit waar jy met hom staan nie, want dit is hy wat langs jou in die kerkbanke sit, dit is hy wat langs jou op die tafel sit en eet, dit is hy wat saam met jou Here, Here aan die een kant, en achter is hy bezig met die grootste onheil, vertaai, hy dien God met die mond, maar met sy hart, maar nie met die hart nie, vertaai, hy is twee verskillende mense, dit wat hy met God praat
praat in sy kamer, as hy by die deur uitstap of by die hek uitstap, is hy twee verskillende mense. Dit noem jy 'n hypocriet. Hy kan nie Jesus Christus op sy lewe neersit, hy kan nie die woord van God op sy lewe neersit, want hy hou van die wêreld, hy hou van die sonnige natuur, maar hy wil daarom, as Jesus afkom, wil hy daarom hemel toe gaan, so hy wil sy brood aan albei kante gebotter hê. Kom ek vertel jou, as jy geloof jou niks kos, dit beteken dit ook niks nie. Dit kan jy gaan lees in Jakobus 2 vers 14 tot 26. So ja, my liewe broer en suster, ek het nie gekom om te speel vandag of praatjies te praat. Ek wil vir jou reguit sê, dat God soek dapper soldate, opregte soldate, gehoorsame soldate, wat nie bang is om hulle koppe uit te steek in hierdie bose, siek, bewerse wereld hier buitenkant nie, maar wat kan opstaan in gehoorsaamheid. Alles by God, gehoorsaamheid is belangriker as offers. Dit is wat God soek. Hy soek mense wat begin die woord by die daad voeg, wat geloof by hulle voete sit. Verstaan jy, geloof gaan gepaard met werke en werke gaan gepaard met geloof. Jakobus 2 vers 14 tot 26. En ek wil vandag vir jou sê, as jy vandag vir my sê, jy is 'n kind van die Here, wil ek Jesus Christus in jou lewe kan sien. Klaar, daar is nie kompromisie, daar is nie swaai en draai nie. Jy moet in suiwerheid en heiligheid voor God kan beweeg. So ek wil vandag vir jou sê, en ek sê dit weer, ek het verlede jaar 'n boodskap uitgestuur, ek stuur weer hierdie boodskap uit vandag. Bekeer, erken, bely en distansieer van die sondes in jou lewe, word deel van die oplossing in hierdie land. Gaan, moenie net sondebelydenis gaan doen nie, gaan vir bevryding, laat enige geestelike regte wat oor jou lewe is gebreek kan word in jou gesin, jou familie, jou kinders lewe, dat verlos en vry kan kom, en laat die krag van die Here, die krag van die allerheilige God, jou kan vat, jou kan bewaar, jou in suiwerheid kan vat, waar die Here jou wil gebruik, dat jy kan deel raak, diensbaar en bruikbaar wees vir God se werk, dat hy jou kan oprig, 'n kroon op jou kop kan plaas, en dat ons begin nie net lewe vir geld, en vir goeder van hierdie wêreld vir afgod, die goed wat jy voor jou sien, is in elk geval net tydelik, dis nie vir ewig nie, verstaan jy, jy wat sterk staan in geloof, moet bid vir die wat swak is, en jy wat staan, pas op, dat jy nie val nie, en dit wat ek vandag vir jou sê, die boodskap kom weer eens terug na jou toe, help jy sit hierdie foon neer, ja, nog 'n ja broer, nog 'n godsdienst dooper, dat sy wil op my kom afdoen, my liewe broer en sister, jy het natuurlik 'n godsdienstige reg, al van my te verskil, maar ek kan vandag vir jou sê, dit wat ek praat, kan ek, vat ek 100% verantwoordelikheid, en ek weet God se seën in hand is totaal en al op hierdie voice note wat vandag na jou kant toe kom. Jy kan nie van God verwag dat hy jou moet bewaar en beskerm as jy buite die riglyne bepalings van sy woord lewe nie. Hy kan jou nie beskerm as jy buite jou gesag, jou autoriteit optree, wanneer jy self dink jy is God hier buite, of wanneer jy self onder sy beskermingsvlerk uitbeweeg nie. Vertel, baie mense het wel sondebelydenis gedoen, en die Heer het jou vergewe vir die sondes wat jy gemaak het of gedoen het, maar die geestelike regte van Satan is nog al die pad daar, en dis waar bevryding inkom, en dit is waar my raad vandag aan jou is, gaan soek die Here op, gaan sorg dat jou saak met die Here reg is, gaan sorg dat jy God se stem hard en duidelik in jou gees, in jou hart kan hoor, en dat jy begin God deel maak van elke tree wat jy gee, van hier af voor het, ons gaan die Here baie, baie nodig hê, in hierdie land, hierdie jaar, baie, baie nodig, ek sê vandag vir jou, jy moet blind en doof wees, om nie te kan sien die politieke klimaat, die aanslagte van die vyand hier buitenkant, en ja, Satan kan jou geestelik aanval en vleeslik, onthou dit altyd, geestelik val jou en jou emosies aan, vertel jy maar, vleeslik gebruik hy mense as vestings om sy vuil werk te doen, en ek kan vandag vir jou sê, jy gaan met God moet praat, jy gaan met God moet luister, en jy gaan moet doen wat die woord van God vir jou sê, baie, baie belangrik, ek wil vandag vir jou sê, dit is ook tyd, dat ons mekaar sal vergewe, dat ons mekaar sal vergewe, of het 'n ander bevolkingsgroep is, of het iemand is wat jou leed aangedoen, dat ons mekaar sal vergewe, soos Jesus Christus ons vergewe het. My liewe broer en sister, as 'n meisiekind hier by my aankom, en sy is deur haar oupa verkrag, of deur haar pa verkrag, moet sy haar pa en haar oupa kan vergewe, soos Jesus Christus haar ook vergewe het. En weet jy wat, net omdat sy daai persoon vergewe, sy dit help jy sy sê, Janie, ek vergewe jou, maar ek soek my maagdelikheid terug nie, dit gaan nie gebeur nie, verstaan jy? Sy moet daai persoon onvoorwaardelik kan vergewe, selfs 70 maal sê, soos die woord van God ons leer, en soos Jesus ons ook vergewe het, want op een of die dag het Satan deur hy oupa of hy pa gewerk, om hierdie vieslike goed aan die vrou te doen, en dit is waar ons mense, baie van ons nog melk druk in ons geloof, ons eet die vaste kos, ek kan julle dit nie voer nie, want julle kan dit nog nie inneem nie, maar dit is tyd, dat julle
die geldtrommels en die geld en al die rykdom en alles wat lekker is van die wêreld een kant toe skuif en die Here begin opsoek. Hoor wat ek vandag vir jou sê, jy kan nie een tree in 2020 gee sonder die Here nie. Maar ek wil vandag vir jou sê, maak vas jou safety belt. Trek hom goed vas. Want hier kom 'n groot jaar, 'n massiewe jaar, en die wat aan die Here getrou en gehoorsaam is, sal die vrugte pluk van hulle gehoorsaamheid. Maar as jy wil ronddobber, self God speel, kwaad vir geld, alles vir vloek en sleg sê, God kan jou nie beskerm as jy buite die riglyne en bepaling van God se woord leef. En ek wil vandag vir jou sê, as jy nog nooit in jou lewe geleer bid het nie, gaan jy dit hierdie jaar doen. Jy gaan jou Bybel moet nader skuif, jy gaan moet bid vir jou gesin en jou familie, jou man en vrou, jy gaan moet bid vir die land, vir die regering, vir die leierskap in die land. Hier's te veel mense hier buite wat self God probeer speel. Hier's groot meneere hier buite wat hulle na hulle self luister en na ander, hulle luister nie na God nie. Hier's baie mense hier buite wat self wil God speel. En ek kan vandag vir jou sê, jy gaan nooit weet wie is 'n ware Christelike leier van die Here as jy nie met God in jou hart kan praat nie. Ek hoor wat ek vandag sê, daar's een middelaar tussen jou en God en sy naam is Jesus Christus. Jesus het die vloek aan die kruis geword sodat jy elke seën en belofte van God kan ontvang. En een van daai beloftes is my skape sal die herder se stem kan hoor. Ek kan vandag vir jou sê, as jy nie God se stem kan hoor nie, is jy tans besig om soos 'n afkop hoender hierdie hele wêreld vol te hardloop, saam met vriende en chommies en vriendinne en almal word alles negatief en sleg gepraat en daai ou sê vir jou in die vuur, dan spring jy nou maar saam met hom, want ons is mos nou deel van die wêreld, verstaan jy, stel jou vertroue in allerhande gemors, behalwe Jesus Christus. Hoor wat ek vandag vir jou sê, jy is gedoem om tot 'n val te kom. Wie gryp na die swaard, sal val deur die swaard. Jy moet dit weet, jy moet dit klaar weet, jy kan nie reg in eie hande neem, jy kan nie kwaad vir geld nie. Ons sal moet begin luister wat die Here sê, ons sal moet terugdraai na die Here toe, nie net agter 'n ander persoon aan hardloop omdat hy jou taal praat nie, nie net agter enige persoon aan hardloop omdat hy jou vel kleer is nie. Satan manifesteer deur mense, hy misbruik mense as vestings om al sy vuil werk te doen. Pas op na wie jy luister, jy moet na een persoon kan luister, sy naam is Koning Jesus Christus, deur die krag van die Heilige Gees wat jy in jou hart ontvang en met jy met die Here verhouding hê, jy moet met God kan praat, anders is dit net so goed, jy gaan oorlog toe sonder 'n geweer. Nou ek vertrou die Here dat die Here julle in hierdie boodskap ontvanklik sal maak, dat die Here julle deur die krag van die Heilige Gees sal oortuig, en ja, my wens van elkeen wat vandag hier luister is, dat 2020 'n geseënde jaar sal wees, mag God se onbeperkte guns en genade oor jou, jou gesin, jou familie, jou kinders, oor elke afdeling van jou lewe spoel, en mag die Here jou versterk om getrou en gehoorsaam te wees, mag die Here jou seën met vrede en voorspoed, en ja, mag jy hierdie jaar beleef en besef hoe nodig ons mekaar het en gehoorsaam raak en God se woord gaan opsoek. Dis baie baie belangrik. Alle seën en voorspoed word vir almal toegewens. Dankie vir almal se ondersteuning, liefde en gebede. En natuurlik het jy 'n godsdienstige reg om van my te verskil, maar op die einde van die dag, daar's net een manier hoe jy die waarheid gaan weet, en dit is wanneer jy hierdie voice wat jy nou geluister het voor die Here neersit en sê, Here, dit wat Koert hier gepraat het, kom dit van U af, ja of nee? Gaan staaf en bevestig dit in jou hart en jy sal jou antwoord natuurlijk daar kry. Baie sterkte, baie seën en alle voorspoed en seën vir die nuwe jaar wat voorlê. Dankie vir almal se gebede en ondersteuning. Ons sien uit vir hierdie jaar dat ons dit saam met die Here getrou en gehoorsaam sal wees aan die Here se opdragte, sal gaan waar hy ons stuur, en ons doen absoluut niks, ons sê niks, ons doen niks as die Here natuurlijk ons nie opdragte gee nie. Alles gaan oor gehoorsaamheid, en as jy na ander mense luister of na jouself, wil ek vandag vir jou sê, jy hardloop in 'n verkeerde rigting, jy gaan heel moontlik noord hardloop en God wil jou eintlik oos sê, en daar waar jy noord hardloop wat jy eie kop volg, moet jy nie huil as lelike dinge oor jou pad kom nie. Ek kan jou een ding sê, God kan ons nie bewaar en beskerm as ons nie getrou en gehoorsaam is in sy woord nie. En ja, my raad vandag, gaan vir bevryding, gaan erken, bely en distansieer van die sondes in jou lewe, kom op God se vlak, sorg dat hy die senterpunt van jou lewe is, dat hy op die troonstoel van jou hart sit, dat jy sy stem kan hoor en om begin deel maak van elke dag tot dag bestaan in jou lewe. Alle seën en voorspoed, en dankie weer eens vir die voorreg om gou 'n paar woorde te deel. Mag almal 'n geseënde feestydperk hê en veilig terugry as jy op vakansie is, ry veilig terug en Ons kyk hierdie jaar in die oë, en ons, al wat ek vra vandag, sien die vyand vir wie hy werklik is. Dit is baie baie belangrik, en ek wil vandag ook, ek wil net afsluit wat ek net wil sê, dat
Julle kan hierdie blad dophou. Julle kan staan op Jesus dophou, die WhatsApp groep, die Facebook blad. Hier is nog baie wysheid wat op my hart gelê word. Hier is baie leerstellings wat kom, wat op my hart gelê word vir die toekoms, vir dit wat wag vorentoe. En ja, ek sal dit opplaas, ek sal dit opsit soos die Here dit die tyd gee, wanneer die Here die tydperk gee. Dit is iets wat jy nodig het om te hoor of jy daarmee gaan saamstem of nie. Op die einde van die dag, my werk is om te praat of jy luister of nie. Vertaal jy, ek moet praat en God is in beheer en nooit sal jy eendag kan omdraai en sê, maar Here, ek het nie geweet, die gaan die Here vir jou sê, maar soggens en saans stuur ek my profete na jou toe en jy wil nie geluister het nie. Dis hoekom manne soos ek daar is, dis hoekom Angus Bach en daar is, dis hoekom daar soveel ander Christelike geestelike leiers daar is, dis hoekom daar kerke is, want op die einde van die dag kan jy nie omdraai en sê, Here, ek het nie geweet nie. Op daai dag gaan elke leerstelling, elke voice note, elke brief, elke vermaning, teen jou getuig, en dit is wat het so belangrik maak, jy kan nooit omdraai en sê jy het nie geweet nie, vir al die wat klaar bevryding ontvang het, vir al die wat klaar sondebelydenis ontvang het, die evangelie van God het in der werklikheid na julle toe gekom, julle het dit gesien, gehoor, gevoel en beleef, en as jy van daar af die voet van die Petra afhaal en terugval in die wêreld en die wêreld geniet, jy gaan vir God in jou hele lewe nooit op sulke vlak bedien, as ek en die Here jou nie op jou knie kan sit nie, sal Satan dit vir jou doen, en dis waar ons is, die tyd van speel is verby, die tyd van kerspeel is verby, die tyd om mekaar dag en nag met prentjies en versies en videokies te bombardeer is verby my liewe broer en suster, ons gaan geloof by ons voete moet sit, ons gaan moet dit wat ons met woord sê in daad moet voeg, verstaan jy, dit wat ons glo in gees, dit wat ons bid in gees, gaan ons moet op in vleeslike taal neersit en ons gaan die job moet begin doen hier buitenkant, help jy ons bid die aardbol aan die brand in gees en in vlees wil ons absoluut niks sit en doen nie, ons wil nie luister nie, ons het ons eie koppe wat ons volg en eindelijk is jy maar soos 'n skaap wat afdwaal van die kudde af en ja, Satan kom soos 'n dief van die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brinlee op soek na iemand om te slint en te verskeer, en soos ek sê, as ek en die Here jou nie op jou knie kan bring, sal Satan dit vir jou doen, baie seën, baie vrede, en dankie vir die vinnige ore, en dat ons kan inloer, alle seën en voorspoed word vir julle toegewens vir 2020, ons gesels gou weer, hoor, papa.